waar in die lewe sal jy 'n kerk kry wat visstok opgehuis word en jy staan op die Land Rover in die parkeerarea, net in Windhoek en net by Fresh Namibia. So ek wil weer vir julle baie welkom sê by vanaand se tweede InryKerk wat ons hier het. En ek hoop ons sien julle vir die res van Junie maand ook. Ons gaan tot aan die einde van Junie gaan ons InryKerk in die aande hier hou sessie. As jy nog nie op jou foon ingegaan het op ons website nie, ek gaan dit nou vir die laaste keer sê, ek klink soos 'n plaat wat vashak, maar party van julle het dit dalk nou nog nie gehoor nie. www.freshnamibia.com.na en jy gaan na sessies toe en dan sal jy InryKerk 14 Junie sien en daar gaan ons vanaand se preek, kan jy dit sommer volg, al die teksverse en alles op jou selfoon of as jy jou laptop in die kar het, is jy ook welkom om dit so te volg. Ons het verlede week gekyk 'n bietjie na verandering en Rias het gepraat oor die mooi Griekse woord metanoia wat in my kop vassteek. Dit klink soos iets wat jy van jou tande afkrap, maar dit beteken niks anders as verandering nie. En ek dink almal van ons kan saamstem dat ons deur 'n tyd is van groot verandering die laaste tyd. Party van ons dalk ons eie persoonlike krisisse gehad. Party van ons is dalk diep geraak deur die inperking en die lockdown waarin ons moes bevind. Sekere keuses wat jy moes maak in jou lewe. Party van ons veranderinge in ons lewe was baie goed gewees. Party van ons het begin draf. Party van ons sê hulle het 'n geestelike verdieping gekry omdat hulle meer tyd met die Here spandeer het. En ek weet van 'n paar mense wat sê dat hulle regtig in hierdie tyd saam met hulle familie was en dat hulle op die TV kerk gekyk het en so net die Here op 'n nuwe manier ontdek het. Wat great verandering is. Party van ons het 'n bietjie slegter veranderinge in hierdie tyd gehad of wanneer ons deur 'n krisistyd gaan. Party van ons het meer geëet, minder geoefen. En as ek aan myself dink, dan dink ek in hierdie tyd het ek besef dat dit wonderlik is om 'n introvert te wees. Ek het so dit geniet om by die huis te wees en niemand te sien nie, met niemand te praat nie, nêrens heen te gaan nie. Niemand gaan per ongeluk aan jou deur kom klop nie. Jy hoef nie eers jou pyjamas uit te trek nie. Jy kan regtig net doen wat jy wil wanneer jy wil. As jy lus het om die skottelgoed te los tot vanaand, dan kan jy. As jy nie wil eet vanaand nie, dan hoef jy nie. Baie gesteld op my eie tyd en my privaatheid en net ek in my gesin. Klomp ander mense wat ek gehoor het, wat nie vanaand hier is nie, want almal wat in aandKerk is byvoorbeeld nie vanaand hier nie, en vanoggend was die kerk ook maar redelik leeg gewees. Dan vra ons vir onsself die vraag, is daar nie maar nog mense wat in hierdie verandering dalk 'n bietjie ly en 'n gemaksigtig geraak het en dalk 'n bietjie afgewater het nie. 'n Vriendin van my sê dat sy dit verskriklik geniet om op YouTube kerk te kyk. Dis wonderlik, sy kry alles wat sy nodig het en sy twyfel of sy ooit weer na 'n regte kerk toe sal gaan. Dis nie nodig nie, dis net te veel moeite. Wat great is, ek baie bly vir elkeen van ons wat regtig 'n geestelike verdieping ervaar het. Maar ek vra myself net af dat hierdie veranderinge waardeur ons gaan, is dit veranderinge wat goed is vir die evangelie, vir die wil van God. Hierdie veranderinge wat in jou lewe plaasgevind het, het dit 'n impak en dit het ons wat ons laasweek na gekyk het vir die van julle wat nie hier was nie. Het dit 'n impak in die mense rondom jou en 'n impak om God se doel daar te stel. Dan dink ek kom ons agter dat as ons na Paulus se lewe kyk, dan het Paulus toe hy verander het van Saulus na Paulus, toe hy daai persoonlike verdieping en ontmoeting met die Here gehad het. Wat 'n ding tussen hom en die Here was. Dit was die beginpunt van sy wonderlike werk wat hy verrig het. Dit was nie die eindbestemming wat hy bereik het nie. Dit was die vertrekpunt van dinge wat hy moes gaan doen. En dit is wat ons weer herinner moet word, dat die verandering waardeur ons moet gaan, as dit nie verandering is verander nie, change for others, dan is dit dalk nie 'n goeie verandering nie. Dan is dit dalk 'n selfsugtige verandering wat jy in jou lewe toepas. Weet, elkeen van ons is verantwoordelik vir ons eie besluite, met wie jy wil trou en waartoe jy op vakansie gaan en hoe jy jou geld spandeer. Ons almal het daai eie verantwoordelikheid. Maar weet jy wie is nog verantwoordelik vir jou geestelike groei
en vir jou besluite en hoe dit met jou gaan en waarheen jy op pad is, ek. Nie omdat ek hier staan op 'n Land Rover nie, maar omdat ek saam met jou vanaand hier is. Die ou wat langs jou in die kar is, kyk maar 'n bietjie langs aan, julle kyk nou net voor julle. Kyk bietjie uit by die ruit. Ons is almal verantwoordelik vir mekaar se geestelike groei en vir die pad wat ons saam met die Here stap, vir ons verandering. En dis verandering wat gaan aanhou gebeur. Dit hou nooit op gebeur nie. Ons groei en groei en groei, en soos jy verander, is jy veronderstel om mense rondom jou ook te verander. Waarby bring is dit ons? By Hebreërs 10 vers 24 tot 25, baie bekende teksgedeelte wat julle ook op die website sal kry as julle daartoe kan blaai. Laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Gemeenskap is nie opsioneel nie, en ek is so bly julle het vanaand besluit julle kom uit, nie net omdat julle mooi musiek wil hoor nie, maar omdat julle regtig wil hê die Here met jou verander, omdat jy gemis het om saam met ander mense die Here te loof en prys. Want gemeenskap is lekker, maar dit is ook verpligtend. Die Here gee ook vir ons die opdrag om dit wat ons doen in 'n gemeenskap te doen. Dis 'n verantwoordelikheid wat hy vir ons gee om verantwoordelik te wees vir die mense langs jou, maar ook verantwoordelikheid te neem vir jou eie geestelike groei. En as jy jou eie geestelike groei hoog op die prys stel, dan gaan dit vir jou belangrik wees dat daar mense in jou lewe is wat jou op koers hou. En dan gaan dit die verantwoordelike ding wees om te doen, is om jou te omring met mense wat seker maak, jy gaan nie van die pad af nie, en jy kom by die bestemming uit. En die teksvers wat ons eintlik vanaand gaan lees in Handelinge, want ons is besig om na Handelinge, die boek Handelinge te kyk, is Handelinge 18, dink ek, 18, ja, sorry, ek sal een te ver. Handelinge 18, en ek gaan dit nou nie in detail lees nie, maar kom ek vertel vir jou die storie. Dis van Paulus, wat Athene verlaat het, en toe kom hy in Korinthe aan. En toe ontmoet hy hierdie egpaar vir Aquila en Priscilla, man en vrou. En hy het by hulle in die huis ingetrek, en ek is seker hulle het vir hom lekker kos gemaak, en hulle het vir hom gesorg, en hulle het in die aand lekker saam oor die Bybel geredeneer en gepraat, en gedagtes uitgeruil, en by mekaar geleer. En Paulus het elke dag uitgegaan na die sinagoge toe, en hy het vir die Jode probeer preek, met baie min sukses. Hy was regtig nie suksesvol onder die Jode gewees nie, maar hulle het hom aangehou en aangemoedig, en ek dink as hy in die aand by die huis gekom het, Priscilla en Aquila vir hom gesê, hou maar net nog bietjie aan, byt maar net nog 'n bietjie vas, probeer môre weer. En wat baie interessant is dat hy besluit dat hy gaan uit die kerk uit die sinagoge uit, en by die huis langsaan, daar gaan hy preek. En Crispus, wat die hoof van die kerk was, van die sinagoge, het saam met sy hele huisgesin tot bekering gekom langsaan in die huis. Daar het hulle die Here eers vir die eerste keer werklik ontmoet. Dis hoe ek het sien speel, dat Crispus hierdie gesaghebende figuur was in die kerk, maar tog kon hy by Priscilla en Aquila ook leer, en hy kon by Paulus leer, en hy kon by die hele groep, want hulle was almal tentmakers gewees, Paulus, Priscilla en Aquila, en hy kon by hulle geleer het, en meer geleer het van die Here, en op die eind van die dag besef, jy is nooit te oud om te leer nie, maak nie saak wat jou status is, en waar jy vandaan kom nie. En dan sal ons sien in vers 9, een nag het die Here in 'n gesig vir Paulus gesê, moenie bang wees nie, hou aan met preek, moenie stil bly nie, want ek is by jou. Niemand sal jou aanval of jou kwaad aandoen nie, want in hierdie stad behoort baie mense aan my. Paulus het 1 jaar en 6 maande lank daar gebly, en die mense onderrig in die woord van God. Nooit opgehou om mense te leer nie. Ons dink ons het dit, ons het die kennis, ons het die Here ontmoet, en ons paadjie is klaar en afgehandel. Maar dit stop nie daar nie. As ons bietjie verder aanlees vanaf vers 24, toe daar nog 'n Jood in die stad gekom, Apollos. En Apollos het ook te doen gekry met Priscilla en Aquila. En Apollos was weer baie suksesvol gewees onder die Jode. Hier staan, hy was 'n gesiene man gewees, baie kennis gehad, begaaf,
groot geesdrif gehad, passievolle ou gewees. Mens sal dink hy weet alles, hy is 'n groot geestelike leier. En tog het Priscilla en Aquila hom een kant toe gevat en gesê, daar's dinge wat jy nog nie weet nie. Daar's dinge wat jy nie reg doen nie en nie reg verkondig nie. Kom by ons en kom ons praat 'n bietjie daaroor. En op die eind was hy verskriklik suksesvol gewees. Wat jy uit hierdie storie uitleer, is hierdie noue verhouding wat daar tussen hierdie tentmakers was. Tussen hierdie mense wat almal die Here wou dien, maar wat bereid was om by mekaar te leer en by mekaar te sit en te sê, ek het nie al die antwoorde nie. Ek ken nie die oplossing nie. Help my en kom ons doen dit saam. En dis die mooi storie van gemeenskap. Jy arriveer nooit nie. Ons dink, in elk geval gaan jy nie alleen daar arriveer nie. Ons gaan almal wil saam op die ou en daar aankom. En dit beteken dat dit maak nie saak van waar af jy kom, en wat jou van is, en wat jou status is, en wat jou posisie is, en watter kerk jy is nie. Ons het 'n pad om te stap, en ons gaan die heeltyd verander. Ons gaan nooit arrive, totdat die Here weer kom nie. Dit beteken dit is 'n gedurende groeiproses, maar verander. Weg van jouself af, nader aan Christus. Weg van jouself af, nader aan die mense rondom jou. En ek dink, dis wat vir my so mooi is van die evangelie, om te weet die evangelie maak ons almal gelyk. In die evangeliese oë is daar nie hoog en laag nie. Ons is almal gelyk en ons het almal dieselfde verantwoordelikheid teenoor mekaar. Cut down to size. Party van ons moet 'n bietjie afgebring word aarde toe, want jy dink dalk jy's God's gift en jy het al die kennis en jy het al die vermoë en al die geld of al die status, al die posisie om dit te kan doen en dit gaan goed met jou in jou lewe. Dan is dit nodig dat die evangelie jou bietjie afbring. Party van ons het nodig om 'n bietjie build up to size. Ons dink dalk nie baie van onsself nie. Ons is dalk nie braaf nie en ons kruip weg agter ons maskers. En dan is dit nodig om te besef ons almal het dieselfde afhanklikheid aan Jesus se troos, Jesus se versoening, Jesus se genade en Jesus se liefde. Dit maak ons dat ons almal in 'n vriendskapsverhouding is, wanneer ons sê, ek kies die Here. Nie soos 'n pa met kinders nie, ons kan partykeer dink, jy weet hoe praat jy met jou kinders, nie soos met jou pel nie, en as hulle soos met jou praat, soos asof jy hulle pel is, dan gaan hulle vinnig cut down to size word. Ons is vriende, waar ons saam as gelowiges is. In 'n vriendskapsverhouding is daai filia liefde waarvan die Bybel praat, wat sê ons het 'n verhouding met mekaar waar ons gelyke is. Ons kan vir mekaar goeders sê. Ons kan met mekaar goeders deel. Dis daai as jy nou langs aan kyk, dis dalk jou vriend of jou familielid wat saam met jou sit, anders kyk by die kar uit. Dis daai wat jy vir iemand sê, wow, jy ook. Ek het gedog is net ek. Dis daai waar jy na iemand kyk en besef, sjoe, ons is saam in hierdie bootjie, en ons moet dit saam doen. Ek kan dit nie alleen doen nie, ek hoef dit nie alleen te doen nie, maar die Bybel sê ook, ek mag dit nie alleen doen nie, ek kan dit nie net vir myself hou nie. En ek wil vanaand sommer net vir jou 'n maklike beeld gee, om te kan onthou dat ons saam in 'n gemeenskap is met 'n baie bepaalde doel. Dat wanneer jy die Here ervaring met hom het, hoe belangrik jou verantwoordelikheid is om dit met mekaar te deel. En dit staan in Spreuke 27 vanaf vers 17 tot 18, kry ons daai baie bekende beeld van yster slyp yster en vriende vorm mekaar. Yster slyp yster. Dis nou wanneer jy 'n mes vat wat van yster is en jy skaaf hom teen daai vuiltjie ding wat veronderstel is om hom skerp te maak. En dan partykeer maak dit sulke sparks ook sommer. Want as die twee mekaar ontmoet is daar 'n lekker wrywing. En dis wat die Bybel vir ons wil kom sê, dat daar waar ons mekaar as vriende ontmoet, partykeer vlieg die sparks. Partykeer is dit ongemaklik en dinge knoppies wat gedruk word wat ons nie wil hê moet gedruk word nie. Maar partykeer vlieg daar sparks van goeie goed wat uit hierdie vriendskapsverhouding kom. En as ons bietjie daar in Spreuke aanlees, dan sien ons in vers 18 ook, wie sy vyeboom versorg, sal vye hê om te eet. Dis nou die eienaar van die tuin wat die vyeboom plant.
Wie omsien na sy werkgewer, dis nou die tuinier wat vir die eienaar van die tuin se belange na moet omsien, sal daarvoor eer ontvang. Daai vriendskapsverhouding, 'n gelyke verhouding, waar ons in mekaar in 'n partnership is. En as ons daar is nou wrywing op die pad, ja, Eyster ontmoet. As jy bietjie deur Spreuke 27 gaan lees, dan gaan jy sien dat 'n openlike bestraffing vers 5 is beter as liefde wat onsigbaar bly. Op 'n vriend wat jou seer maak, kan jy reken. Op 'n vriend wat jou seer maak, kan jy reken. Iemand wat jou haat is oordadig met sy soene. Ons het vriende nodig wat partykeer maar bietjie skaaf en 'n bietjie shape en 'n bietjie wrywing veroorsaak tussen ons. Dis die vriende wat ons nodig het. Want sien, as ons 2 eisters het, om eister te slyp het jy 2 eisters nodig. En dit beteken jy kan dit nie alleen doen nie. Jy kan nie alleen skerp bly en dink jy gaan dit vir altyd maak nie. Daar gaan 'n tyd kom in jou lewe, maak nie saak hoe sterk jou geloof is nie, wat jy gaan glip en jy gaan gly. Waar jy gaan voel, nou is ek nie meer so seker nie, nou wankel my geloof, nou kan ek nie meer op my eie staan nie. Daar gaan 'n tyd kom wat jy nie skerp is nie. Paulus het so 'n tyd bereik, waar hy gevoel het, ek kan nie meer nie, ek wil ophou, ek gaan nie meer voort nie. En ek dink, Priscilla en Aquila het vir hom gesê, byt nog 'n bietjie vas, jy gaan dit kan maak. Probeer op 'n ander manier, en dan gaan jy sien wat gebeur. En yster, die wonderlike ding van yster, is dat die woord van God is soos yster. Dis die sterkste yster wat ons kan kry, om iemand mee aan te praat. 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 sê, alles wat in die skrif is God geïnspireerd. En die woorde wat hierin staan, is die woorde waarmee ons mekaar kan aanpraat, mekaar op die pad kan hou, mekaar kan aanmoedig, mooi woorde, maar ook harde woorde. Ook die woorde wat so bietjie steek en 'n bietjie seer maak, en die woorde wat ons nodig het om te hoor. En die ding van 2 eisters wat mekaar slyp is, dat hulle naby aan mekaar moet wees. Dus kom ek so bly as julle sit in die kar, lekker cozy nou, en parkeer redelik naby aan mekaar. Hierdie meter, 2 meter, dis nie naby genoeg nie. Die Here wil hê, ons moet naby mekaar wees. Ons moet in die kerk styf langs mekaar sit. En om naby aan mekaar te wees, beteken dat ons so naby aan mekaar moet wees, dat ons betrokke raak in mekaar se lewens. Dat ons nie net verby mekaar vlieg en aangaan met ons lewe nie, maar dat ons regtig belang sal stel in hoe gaan dit met iemand, waar trek hy, hoe lyk sy geestelike lewe, en wat kan ek doen om daai persoon terug op die pad te kry. Ek dink in hierdie lockdown tyd, mense wat alleen was, party van ons was verskriklik bevoorreg, nie elke dag nie, maar baie bevoorreg om saam met jou gesin in 'n huis opgesluit te wees. Maar party mense was alleen, en ek dink in hierdie tyd was hulle net nog meer alleen, en dalk meer depressief. Verbeel jou iemand wat regtig sukkel met 'n verslawing, of sukkel om dinge om te cope in die lewe, maar wat nie kon werk toe gaan nie, wat nie iewers heen kon uitgaan nie, wat nie tussen mense kon kom, en bietjie ander dinge gehad het om te doen nie, maar net met jouself in 'n huis opgesluit te wees. En op die einde, as dit net jy is, en jy in die TV, dan bepaal jy die reëls, en jy maak die wette. Kort voor lank kom jy agter, jou wette is reg, en jy lewe volgens jou manier, en jou manier van doen is reg. Nee, dit is nodig om by mekaar uit te kom, sodat ons kan agterkom, ek het weer nodig om terug op die pad te kom, en ek moet dalk 'n bietjie geshape word. En dis hoekom dit so belangrik is, en vir ons een van die beginsels en pilare van ons kerk is om klein groepe te hê, om jou doelbewus te omring met mense wat jou dalk 'n bietjie kan uitdaag, wat jou dalk 'n bietjie op die spot kan sit en dinge vir jou kan uitwys, wat jy goed genoeg ken om te sê, ek dink jy moet verander en jy moet 'n bietjie hieraan werk en daaraan werk. Want die ding van 2 eisters wat mekaar slyp, is dat een gewoonlik stomp is en een is skerp. En ons het mekaar nodig om, wanneer die ene bietjie skerp is, en dalk deur 'n goeie tyd gaan en naby aan die Here leef, die ander een 'n bietjie kan
kan skaaf en 'n bietjie kan poets en poleer en sê, saam maak ons hierdie pragtige prentjie van die Here en van evangelie. Ek dink aan so 2 weke terug het ek my beursie verlê, nie verloor nie, ek het geweet hy moet iewers wees en ek het oral in die huis gesoek. Ek het gesoek onder die bed en ek het in die kas gekyk en in die kar later gekyk en mooi gedink, waar was ek en waartoe het ek gegaan en op die einde besef, ek was by my vriendin vandag gewees en ek het vir haar gebel en gevra, het jy dalk, ek is moedeloos en radeloos, die hele dag al soek ek na my beursie en daar was redelik geld in ook gewees en vir haar gevra, het jy nie dalk my beursie gesien nie? Eerste ding wat sy vir my vra is, het jy gebid al hieroor? En ek is soos, wat? Bid oor 'n beursie? Rarig? Bid oor belangrike dinge, mag nie bid oor die beursie nie. Ok, vandag sal ek bid, want daar's R2000 in wat vandag baie handig te pas sal kom. Maar net die gedagte wat sy by my geplaas het om te sê, het jy al vandag gebid? En dat ek tot daai besef gekom het dat, ek het vandag net aangegaan en ek het net mal gegaan en ek het nooit eintlik eers daaraan gedink om te bid of tyd met die Here te spandeer nie. Net daai klein skafie en steekie wat my kom sluip het om net te sê, jy moet dalk 'n bietjie net jou prioriteite regkry. Niks met die beursie te doen nie. Ek het die beursie op die oond in die badkamer gekry, so ek het hom daarin. Maar om te weet dat ons verantwoordelik is vir mekaar en 'n stompmes kan baie skade aanrig. Ons weet hoe lyk 'n ding wat stomp is en jy probeer dit saag. Lyk jy goed het, so 'n gaga toyings en seeningrig. Maar met 'n skerp mes kan jy wondere verrig. Dit is nodig om geslyp te word. En die belangrike ding is dat jy moet ander mense slyp, maar jy moet ook bereid wees om geslyp te word. En ek dink baie mense bly weg van die kerk of bly weg van sekere plekke af, want ek wil nie hoor wat daai persoon te sê het nie, of ek wil nie die kritiek hoor nie, of ek wil nie dat daai en daai op my knoppie druk nie. Tawwe mense wat ons baie keer in ons lewe het. Dat ek sê, ek weet nie hoekom het ek sulke vriende nie. Ek weet nie hoekom moet ek elke oggend in die kerk kom sit en teen daai in sy gesig vaskyk, wat eintlik nie hier hoort nie. Kom ek om sê vir jou, daai mense is met 'n bepaalde rede in jou lewe geplaas, om jou dalk 'n bietjie cut down to size, of dalk 'n bietjie te build up to size. En ons kan baie keer so dun velletjie en so sensitief wees oor wat mense van ons sê. Maar as ons dit meet aan die woord en meet aan die waarheid wat ons hier hoor, dan besef ons dat ons moet tawwer wees. Yster is taaf. Vanoggend toe sê ek vir my kinders, wat het hulle van die kerk onthou, en hulle sê tawwe ysters, dis al. Hulle niks verder onthou nie. Maar wees 'n yster, wees 'n bietjie 'n yster. Rarig, niemand wil plastiek wees nie. Wees 'n yster en toughen up en sê, dat ek myself bietjie regkry, dat ek bietjie hoor dalk wat hierdie persoon sê, dalk moet ek bietjie aan my werk, dalk is ek van die pad af. En meer dit aan die skerpste yster nog, die woord van God. Meer dit daaraan en besef, waar is ek en waar staan ek in my verhouding met die Here. En wees dankbaar dan, dat party mense jou dalk partykeer 'n bietjie cut down to size. Ek wil afsluit met net so 'n paar tips. Julle sal dit daar op die skyfie sien. Ek het nou nie almal eers hier by my neergeskryf nie, maar julle kan gaan kyk daai laaste slide. Van hoe gaan ek skerp bly en hoe hou ek aan skerp maak rondom my. En die eerste een is om regtig 'n ware omgee vir mense rondom my te hê. Partykeer is ons net nosy en nuuskierig, en partykeer wil ons meer soos 'n pa wees teenoor sy kind en ons autoriteit afdwing of ons gesag afdwing. Dis nie die verhouding waarmee ons mense help nie. Galasiërs 6 vers 1 sê, doen dit in liefde en met sagmoedigheid. Dis hoe ons veronderstel is om mekaar reg te help, 'n vriendskapsverhouding. Regtig om te gee en betrokke te raak by mense, omdat ek 'n diep liefde het vir hulle en omdat ek dit wil wys. John Maxwell het gesê, people don't care how much you know until they know how much you care. Baie belangrik. Dan staan op jou beginsels. Sê duidelik, wat is jou verwagtinge? Sê, dis waarvan ek hou, dis waarvan ek nie hou nie. Dis reg, dis verkeerd. Moenie so iffie, ja, kom ons kyk maar, hoe gaan dit wees. Mense wil weet, waar staan hulle met jou,
En wie is jy? As jy daai doring in hulle vlees is, dan is jy nou maar daai doring in hulle vlees. Moenie môre gaan en terugdraai en sê, okay, nou dit en dat nie. Jy bly by jou beginsels en bly by waarin jy glo en wat reg en verkeerd is. En hê 'n eerlike gesprek met die mense rondom jou. Eerlike gesprek en ook met jouself. Om eerlik te wees, waaraan moet ek werk en waar skiet ek tekort en waar is my swakpunte, waar moet ek gesluit word. En om lof en eer in die openbaar te gee vir mense, maar om liewerste wanneer jy iemand wil aanpraat, dit in privaat te doen. Matteus 18 sê so mooi, vat jou broer een kant toe en gaan sê vir hom wat hy nie reg doen nie, en as hy nie luister nie, vat nog 2 of 3 saam, praat 'n bietjie, en as hy nog steeds nie luister nie, vat dit na die gemeente toe, en daarna, dan is hy nou maar nie meer jou broer nie. Dis presies wat Paulus gedoen het. Ons bring mense tot by 'n sekere punt, ons kan die perd bring tot by die water, maar ons kan hom ook nie laat drink nie. So moenie dink dis jou verantwoordelikheid, as iemand anders opgeslip het nie. Dit bly sy verantwoordelikheid, maar jou verantwoordelikheid is om hom te herinner daaraan, dat hy 'n verantwoordelikheid het, en dat daar 'n regte pad is. En tot op daai punt, het ons 'n verantwoordelikheid om met mekaar eerlik te wees, en om mekaar uit te wys, en dit in liefde met mekaar te doen. Eerlik te wees, lof en openbaar. Ek het, wat ek, ja, ek het vinnig net gesê het van, as ons lof en dankbaarheid aan mekaar betuig, dan wonder ek as ek myself vra, hierdie week, vir wie het ek al gesê, well done, job well done, dis great, of het nou skorrelgoed was, en of het nou 'n ding is wat hulle mistik, of iets wat hulle veronderstel is om te doen, en hulle het nou maar net onthou om te doen. Sê vir mense, gee vir mense erkenning, en sê, dit was great, en weet jy wat, daar is die regte ding wat jy gedoen het. Maar hê ook die guts, om vir iemand te sê, sure, daar is nie die regte ding wat jy doen nie, en ek dink jy moet 'n bietjie hier aan werk. Belangrik om dit te doen. En om mense se passies te erken, om vir mense net regtig te sien, waar is iemand se gawe en om daarvoor te gebruik, en geniet dit. Ek dink ons sien baie keer hierdie as 'n verskriklike verantwoordelikheid, klink soos jy moet jou klere aantrek, en jy moet doodstil staan op een plek, en jy mag niks doen nie. Jy moet net die reguit pad loop. Ons moet dit geniet as vriende. Dis 'n wonderlike voorreg. Ons moet dankbaar wees dat ons mense so naby aan ons het, al is dit nou in die kar langs aan, wat vir ons omgee en wat saam met ons die pad stap, sodat ons dit nie alleen hoef te doen nie, nie alleen mag doen nie, en eintlik ook nie alleen kan doen nie. Kom ons bid saam.